Ek groet jou vandag in die naam bo alle name Koning Jesus Christus, die naam wat vandag nog 2000 jaar na Jesus se kruisiging nog steeds die ore laat tyd, die voete laat skud en die harte van soveel goddelose, bose, siek, perverse mense laat sidder. Dat ek vir julle sê, daai naam, die naam van Jesus Christus, laat soveel mense se ore tyd. En tot vandag toe gaan ons deur beproewde verdrukking en massiewe groot aanvalle op ons karakter en op ons waardigheid en wat ons bespot en sleg gemaak word vir daai einste naam, uitgekruid word as baalpriesters en valse profete en ja, so gaan dit aan, my liewe broer en suster, dag en nag. My naam Koert Jordaan, my bediening staan op vir Jesus, stand up for Jesus. 'n voorreg en 'n eer om in die naam van Jesus Christus te kan praat. Baie mense hier buite te godsdienstige gees in hulle, as jy nie van Yahweh praat en van Yeshua en van al die goed, dan is jy nou besig met met afgodery en jy's besig met die valse Jesus en jy's van die pad af en jy's op pad hel toe en jy weet nie waarvan jy praat nie en jy is besete, demoonbesete en ek kan my partykeer net, jy het die antwoorde vir hierdie absolute dwaasheid wat mense van praat nie. Jy weet die God wat ek en jy aanbid en dien is die God wat alles gemaak het. Elke boom, elke plant, elke vrug, die see en alles daar in die land en alles op die hemel, alles daarbo, elke volk, elke nasie, elke mens, wit, bruin en swart, derms en pens, wit, bruin, swart, elke taal, Afrikaans, Engels, Lesotho, Zulu, Duits, you name it, ons God het alles geskape en Satan probeer alles in sy vermoë om skeiding en twis en verdeeldheid en skering te saai, maar gelukkig as jy die gordyne ooptrek en sien jy vir Satan aan die ander kant, hy en sy hele bose magte sit hulle daar en probeer skering en twis saai, maar niks kan nie een liggaam van Christus skeer nie. Jy sien, die Heilige Gees praat nie uit twee monde uit nie, verstaan my punt, en dis die vinnigste wat jy agterkom, waar wolf en skaapklere kom, en wat hy soos 'n dief van die nag, soos 'n engel van die lig, soos 'n brullende leeu, op soek daar iemand om te verskeer en te verslind kom, en nie almal van ons is geestelik blind en doof nie, maar ek groet julle vandag in Jesus Christus se naam, en vandag wil ek gesels oor iets, baie belangrik, iets wat ons almal raak. Om die waar sê wil ek vandag gesels met elke jong seun en elke jong dogter wat vandag na my luister. Ek gee nie om of jy 10 jaar oud is en of jy 12 jaar oud is nie en of jy 18 jaar oud is nie. Ek glo vandag dat dit wat uit my hart uitkom, dit wat uit my lewe uitborrel, uit my liggaam uit, die woorde, die kole wat God op my hart kom sit het, dat dit die trefkrag sal hê in jou lewe en vandag gaan jy 'n bietjie iets anders van Christendom leer en ek gaan jou moontlik die mat onder jou voete uitdruk. Maar ons praat oor iets baie sensitief wat natuurlik hoe kan ek sê, op almal van ons, wat ons almal raak, wat hoe kan ek vandag vir julle sê, jonk en oud, maak nie saak, wat 'n volksgenoot jy is, wat 'n nasie, wat 'n volk, of jy man, vrou of kind, dit raak ons almal, en ons almal word een of ander tyd in ons lewens gekonfronteer met dit, en ek wil vandag praat van seks, buite die eg, buite die huwelik. Ek wil van die begin af, van die staanspoor af sê, dat God het die liefde mooi gemaak, Satan maak het siek en pervers, en ek wil regtig hê dat jy die handbriek in jou lewe moet optrek, en kry vir jou 'n koppie koffie of 'n koppie tee, of 'n glas koeldrank en water, en ek gee nie om jong seuns, jong dogters, julle kan luister, wat oom Koera vandag vir julle gaan leer, en dit wat die Here op my hart kom lê het, want dit het 'n impak op ieder en elk van ons wat vandag na my luister, en ek gee ook die Here die lof en eer. Ek bid ook vir 'n wag voor my mond, dat hy my tong sal knoop, dat ek vandag net sal spreek, wat van die Heilige Gees afkom. Ek wil van die staanspoor af vandag vir elkeen van julle sê, ek was self skuldig hieraan. Ek het self in my lewe, voor ek die Here ontmoet het op 36-jarige ouderdom, het ek baie foute in my lewe gemaak. Ek sê altyd, ek was nie 'n ongeslypte diamant nie, ek was 'n stuk charcoal gewees, maar die Here het my kom afskil en hy het my vergewe en my skoon gewas, witter as sneeu,
En vandag het ek die voorreg om in sy naam te spreek, die gesag, autoriteit te ontvang, om hierdie tipe boodskappe na die tafel toe te bring. So ja, ek kyk nie daar uit die wolke uit, as meneer perfek na elkeen van julle hier buite nie. Almal van ons maak foute, die woord sê, daar is net een wat goed is, dis die Vader wat in die hemel is, en geseënd is die wat, hoe kan ek sê, geseënd is die wat, hoe kan ek sê, afhanklik is van die Here Jesus Christus, wat ons sal kinders van God genoem word. Geseënd is die vredemakers, van die koninkryk van die hemel is juis vir mense soos hulle bedoel. En ons is afhanklik van die Here. Ek het self hierdie tipe foute gemaak, en jong seun, jong dogter, ek moet vandag eerlikwaar vir julle sê, op daai spesifieke stadium wat ek het in my lewe gedoen het ek nooit geweet wat die geestelike implikasies en die komplikasies agter my optredes was nie. Ja, op die einde van die dag, baie mense doen dit meer vir welis, as wat dit oor liefde gaan, want as jy regtig lief is vir die persoon, man of vrou, of jong dogter of seun, wat met jou paai kry, sal hulle siele vir jou belangrik wees, en sal jy jou God respekteer, sal jy die ouer van daai spesifieke persoon respekteer, en ons is net ongelukkig, is ons baie dwaas, as dit kom by hierdie tipe dinge, as jy vandag by Makro instap, en jy soek graag 'n fiets om te ry, gaan jy vir die fiets betaal, voor jy uit Makro uitstap, en so werk het met God se skeppingswerk ook, of jy 'n seun of 'n dogter is, 'n jong vrou, jong man, jy moet die riglyne, die fundamentriglyne en kompas van God se woord, moet jy kan respekteer. Dit is nou as jy hemel toe wil gaan, want die woord sê die poort na die hemel toe is dun en smal en min mense gaan daarin, maar die poort na die verderf, na die hel, is groot en breed, en baie mense gaan daarin, en alrede hoekom hulle daarin gaan, is omdat hulle nie vir God respek het nie, dat hulle buite sy gesag, autoriteit beweeg, en nie onder God se gesag wil kniebuig, en die Bybel respekteer, getrou en gehoorsaam nie. Ek wil vandag vir jou sê, jong man, jong meisiekind, as ek vandag vir jou sê, sal jy jou tande borsel met enige persoon deel, gaan jy omdraai en sê, nee oom, ek gaan nie dit doen nie, ek is jammer, dit is gross, en dit is alles wat sleg is, maar ongelukkig doen baie van ons jong mense, of jy 'n seun of 'n dogter is, deel ons privaatheid met, hoe kan ek sê, met baie bedmaats, en op die einde van die dag is dit hoe die wêreld inkleer, dat dit reg is, dis hoe die televisie, en elke tweede dag se sepie dit inkleer, dat dit is goed, dit is reg om voor huwelik seks, dit is goed en reg om voor huwelik saam te bly, dit is goed en reg om baie huweliks bedmaats te hê, en ek kan vandag vir jou sê, God verafskiet dit, daar's geen vrug en seën daaroor nie, dis hoekom die Here my laat praat vandag, sodat jy wat aan die ander kant is, dit kan hoor, as jou regering, as jou skool, as jou kerk, jou ouers jou nie leer, wat gebeur tydens die seksdaad nie, sal ek jou vandag leer, sodat jy sal besef met wat 'n groot verantwoordelikheid dit kom. Dit wat ek vandag sê ek met die gesag en autoriteit wat ek van ons hemelse Vader ontvang het. Hy het dit vir my geleer, niemand anders het dit vir my geleer nie. Ek is nie hier om jou te keer of om jou te stop nie. Ek is hier om jou te vermaan en te waarsku oor die voordele en die nadele daarvan, van die seksdaad. Dit kan jou plek in God se koninkryk kos. In die vroeë Bybelse dae, voordat Jesus Christus gekom het hulle jou doodgemaak. Hulle het jou doodgegooi met klippe as jy jouself aan hierdie sonde skuldig gemaak het, en 2 of 3 getuies het dit gestaaf en bevestig. Dit was 'n doodstrafsonde gewees, daar was absoluut geen genade nie. En vandag se dae is daar wel genade, ja, maar die woord sê, gaan uit en sondig nie meer nie. Wat gebeur as jy wel weer sondig? Kom ons laat die Bybel die praatwerk doen. Daar staan geskrywe, luister baie mooi, Matteus 12, 43 tot 45, wanneer 'n onrein gees uit 'n mens weggaan, swerf hy deur dorstreke, jy moet dit in gees sien, op soek na 'n rusplek. En as hy dit nie kry nie, sê hy, ek gaan terug na my huis waaruit ek weggegaan het. Jy sien, 'n mens se liggaam bestaan uit 'n siel, gees en vlees uit, en dis hoekom hierdie alles op die gees van toepassing is. Hy kom dan terug en kry dit onbewoon, skoon en aan die kant. Dan gaan haal hy 7 ander geeste, nog slegter as hy self, en hulle trek saam met hom in en gaan woon daar. Aan die einde is so 'n mens slegter daaraan toe as aan die begin,
so sal dit gaan met die slegte mense van vandag. Alles geestelik, my liewe broer en suster, jong seun, jong dogter. Onthou Jesus se woorde in die boek Johannes, daar staan geskrywe, luister mooi wat ek sê vandag, wat ek op die tafel sit, Johannes 4:23 en 24. Maar daar kom 'n tyd, en die tyd is nou, wanneer die ware aanbidders die Vader deur die Gees en in waarheid aanbid. Want die Vader wil juis sê dat mense wat hom aanbid, dit so moet doen. God is Gees, en die wat hom aanbid, moet hom deur die Gees en in waarheid aanbid. En so die Here wil hê, jy moet deur God se oë, jy moet deur sy oë na die wêreld kyk, geestelik. Verstaan my punt, jy moet alles in gees kan evalueer, want alles gaan oor gees, nie oor vlees nie. Baie, baie belangrik. Nou, luister baie mooi. Nou, wat gebeur tydens voorhuwelikse seks? Kom ek verduidelik jou. En ek wil sommer uit die staanspoor uit 'n nota maak 'n nota in jou hart, want hierdie riglyne is ook daar vir paas en maas, ouers wat skei en van daar af kole gooi en rondslaap, want daar is geen huwelikskontrak, maagdelikheid of ouers wat jou verhoed of jou verder domineer nie. Ja, dit is maar die verskoning wat hulle het. So partykeer as hulle skei en hulle is nou vry, en dis wanneer hulle nou begin kop verloor en kole gooi en die besef, wat is die implikasies van dit wat hoe hulle optree nie, verstaan my punt. So kyk vandag, wat is die eindresultaat van jou sondige natuur en optree? Punt nommer 1, ek wil jy moet mooi luister, jong seun, jong dogter, luister mooi wat Onkura vandag vir jou leer. Wat gebeur as jy voorhuwelikse seks beoefen? Kom ek gee vir jou wat die Here op my hart kom. Punt nommer 1, leer die Bybel jou, jy word een in gees, baie belangrik. Punt nommer 2, jy word nie net een in gees met die persoon met wie jy slaap, maar met alles wat deur die bloedlyne kom aan daai persoon se pa en ma se kant. En as daar nog ander stiefmaas en paas is, word die bloedlyne net groter, verstaan my punt, so jy word een in gees met daai bloedlyne van daai persoon. Dan punt nommer 3, daar's 'n sielsbinding met jou en die persoon met wie jy seksueel verkeer het. Punt nommer 4, daar's 'n vloek oor jou vir voorhuwelikse seks, wanneer jy seks het buite die eg, buite die huwelik. En 5, die eerste persoon wat met jou seksueel verkeer het, jou maagdelikheid gevat het, verstaan my punt, daar's 'n bloedverbond daaraan betrokke, en daai persoon wat jou maagdelikheid gebreek het, wat die eerste keer by jou geslaap het 'n geestelike reg oor jou liggaam deur daai bloedverbond. Verstaan my punt? So, as jy geestelik deur God se oë kyk, as jy baie bedmaats gehad het, as jy baie maatjies gehad het, baie seuns, baie dogters met wie jy seksueel verkeer het, lyk jou lewe as jy deur God se oë kyk, soos 'n server, soos die IT-mense praat, en uit daai server uit is daar 'n klomp internetkoneksies. Verstaan jy wat is die impak van voorhuwelikse seks? En op die einde van die dag, as iemand by jou seksueel verkeer het, en dit is nie die persoon met wie jy op die einde van die dag getroud is nie, moet jy sondeblyse bevryding. Jy moet bevryding kan ontvang, om daai geestelike regte oor jou lewe te breek in Jesus Christus se naam. En dis hoekom ek vandag vir jou sê, ja, jy's meer as welkom om rond te slaap en jouself te geniet en jou begeertes te bevredig, maar jy moet besef en weet, wat is die impak en die komplikasies van die besluite wat jy maak. En soos ek weer eens sê, ek is nie hier om jou te keer nie, ek is nie hier om jou bang te praat, ek is hier om jou te vermaan en te waarsku, sodat jy besef, wat is die eindproduk van die besluite wat jy maak. En die Here wil hê ek moet dit met jou deel, en ek gee vir God al die lof en eer. Wat is die nadele van voorhuwelikse seks? Kom ek deel dit ook met jou. Daar is absoluut geen vrug en seën van God oor sulke verhoudings nie. Waar God nie is nie, is Satan natuurlik baas. Dit is soos 'n geestelike deur vir die ware vyand Satan om jou aan te val en jou lewe te verwoes en te vernietig. Punt nommer 3, daar is absoluut geen sekuriteit of beskerming in 'n buiteegtelike verhouding nie. Nommer 4, jy kan swanger raak en 'n kind buite die eg, buite die huwelik verwek. En dan is daar outomaties 'n vloek oor die kind en natuurlik oor pa en ma, oor die ouers van daai kind, omdat dit buite die eg is 'n vloek, 'n buiteegtelike vloek wat oor die kind is en oor jou as ouers. Punt nommer 5, jy kan natuurlik jou lewe verloor, jy kan doodgaan aan moord of 'n hartaanval of 'n motorongeluk, aan natuurrampe en noodlot soos kapings ensovoorts.
dan is jou lewe nie reg nie, want jy het in sondes volhard en in sondes gelewe, buite die wil van ons almagtige God en Here. En die Bybel is baie hard en duidelik in Openbaring 3, vers 15, 16, 17, waar die Here hard en duidelik sê, as jy moet warm wees of koud, want as jy lou is, wat gaan God met jou doen? Hy gaan jou uit sy mond uitspoeg. En jy wil nie daar kom nie, jy wil nie voor God sit en hakkel in jou lewe en wonder waarheen jy gaan nie. Jy wil weet waar jy gaan en jy moet elke dag lewe of dit jou laaste is. Ek maak dit baie, baie hard en duidelik vir almal om te hoor. God se koninkryk het absoluut niks met voorhuwelikse seks, homoseksualiteit, bestialiteit, pornografie, swingers, orgies, hoerery, egbreekpleeg uit te waai nie. Absoluut niks daarmee uit te waai nie. Alright, dis hoekom die Bybel hard en duidelik is. God sê nie in die wêreld sê jy mag maar. En God gee vir ons almal 'n vrye wil en keuse. En as jy besluit om 'n pad te volg sonder die Here, is jy meer as welkom, maar jy doen dit op eie risiko. Dit moet jy altyd besef. Nou kom ons kyk. Al die jong manne, jong vrouens, meisiekinders, jong seuns, luister mooi wat Kora vandag vir julle leer. Hoor hierso, hoe voel God oor voorhuwelikse seks? Kom ek wys vir julle hoe die Here, hoe het hulle opgetree in die dae voor Jesus Christus gekom het? Hoe het hulle opgetree met iemand wat voorhuwelikse seks beoefen het? Kyk mooi wat die Here vandag na die tafel toe bring. Die skrif, Deuteronomium 22 vers 13 tot 21. Luister mooi. Wanneer 'n man 'n vrou trou, daar trou die man en vrou nou met mekaar, kan dit gebeur dat hy 'n afkeer kry van haar nadat hy met haar gemeenskap gehad het en haar van slegte gedrag beskuldig en haar 'n slegte naam laat kry deurdat hy sê, ek het hierdie vrou getrou en met haar gemeenskap gehad, maar ek het nie enige teken dat sy 'n maagd was by haar gevind nie. Dit is wanneer jou maagdelikheid gebreek is met jou eerste aand van seksuele kontak. Dan moet haar pa en haar ma die tekens dat sy 'n maagd was na die leier van die stad toe bring in die stadspoort, en dan moet hulle haar pa vir hulle sê, ek het my dogter met hierdie man laat trou en nou haat hy haar. Hy beskuldig haar van slegte gedrag deurdat hy sê, hy het nie enige tekens dat sy 'n maagd was by haar gevind nie. Maar hier is die tekens dat my dogter 'n maagd was. Dan moet haar pa haar nagklere vir die leier van die stad wys. Hulle moet die man dan met 'n sweep slaan en hom met 1140 gram silwer beboet. Hulle moet die geld vir haar pa gee, omdat die man haar, 'n maagd van Israel, 'n slegte naam laat kry het. Sy sal ook die man se vrou bly. Hy mag nooit van haar skei nie. Maar as die man die waarheid gepraat het, soos sy het rondgeslaap voordat sy getroud is, maar as die man die waarheid gepraat het, en daar nie enige teken dat sy 'n maagd was by haar gevind is nie, moet hulle haar by die deur van haar pa se huis laat uitkom, en die mans van die stad moet haar daar met klippe doodgooi. Sy moet sterf, omdat sy 'n ongehoorde ding in Israel gedoen het, deurdat sy met 'n man geslagsgemeenskap gehad het, terwyl sy nog ongetroud was. So moet jy hierdie soort kwaad tussen julle uitroei. En so moet ons vandag hierdie soort kwaad tussen ons almal uitroei, tussen ons kinders uitroei, tussen ons ouers uitroei, tussen mekaar uitroei. Hoor nog geskrif wat die Here gee, luister mooi, spits julle ore, jong man, jong meisiekind. Ek is nie hier om met 'n stok te slaan, ek was self skuldig, maar ek het hierdie goed nie geweet nie. En ek vat vandag verantwoordelikheid, maar vandag gebruik God my as 'n bytel, as 'n instrument in jou lewe, en mag die Here jou hart ontvanklik maak, en mag die saad wat ek plant in jou hart, mag die Here dit bewaar, beskerm, kunsmis en water gooi, en daai lande inoes, en mag dit vir jou lewensles weer, wat jy in jou hele lewe nooit ooit vergeet nie. Hoor die volgende woord wat die Here vir jou gee, 1 Korintiërs 6 vers 18 tot 20, julle moet niks met seksuele losbandigheid te doen hê nie. Elke ander sonde wat 'n mens doen, vind buite sy liggaam plaas. Maar iemand wat seksueel losbandig lewe, vergryp hom aan sy eie liggaam. Of besef julle nie dat julle liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is nie? Julle die Heilige Gees wat in julle woon, van God ontvang, en julle behoort nie aan julleself nie. Julle is gekoop
En die prys is betaal. Julle moet God dus in julle liggaam verheerlik. Hart en heilig. My liewe broer en suster, ek lees uit die Bybel, is die Bybel wat die praat wat doen. Ek is net God se instrument. Hoor wat sê die Here hierso, wat sê hy hierso, jong man, jong seun, luister wat sê die Here hierso, Johannes 8:34, Jesus sê toe vir hulle, dit verseker ek julle, elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van die sonde. Dis vleeslike taal. In geestelike taal, dit verseker ek julle, elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van Satan. Alright, so as jy in sonde volhard en in sonde lewe, is jy 'n slaaf van Satan. En dit waar Romeine 27 saam met hom gekombineer word. Romeine 27, en as ek nou doen wat ek nie wil doen nie, dan is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde wat in my woon. Ek gaan dit nou in geestelike taal, en as ek nou doen wat ek nie wil doen nie, dan is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die Satan wat binne my woon. Jy sien, dit wanneer Satan jou begin gebruik as 'n vesting om al sy foul werk te doen. Verstaan jy, hy misbruik jou liggaam as 'n vesting om al sy foul werk. Dis waar verkrachting en moord en betasting en molestasie en losbandigheid en egbreek pleeg en diefstal en verdrukking, so kan ek dit opnoem. Dit is waar dit vandaan kom. Verstaan my punt? So ja, die geesteswêreld is baie diep. Kom ons gaan verder aan. Kyk wat die Here vir my gee om met jou te deel. Jong man, jong meisiekind, luister mooi wat Kora vandag met jou deel. 1 Korintiërs 3 vers 16 en 17. Weet julle nie dat julle die tempel van God is en dat die Gees van God in julle woon nie? As iemand die tempel van God beskadig, sal God hom straf. Want die tempel van God is heilig en die tempel is julle. Jy sien, jy is die hoëpriester van jou eie tabernakel, jou eie tempel, jou eie liggaam. En dis jou keuse as kind van God, omdat jy 'n navolger, 'n erfgenaam van Jesus Christus, omdat jy 'n kerk ondersteun, saam met medebroers en susters na die plek van die heiliges, waar die heiliges vandaan kom, waar die heiliges, die gemeenskap van die heiliges bymekaar kom, wat jy sê, Here, ek is lief vir jou, ek loop 'n pad saam met jou. En dit wat belangrik is, Spreuke 8:21, lewe en dood is in die mag van die tong, en dit is jou keuse om te sê, Here, ek aanbid en dien die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Here, dis my keuse om vandag te sê, Jesus Christus sit op die troonstoel van my hart. En dis hoekom jou liggaam die tempel van God is, en jy moet daai liggaam oppas. En nou het jy gesien, as jy geestelik by baie meisiekinders slaap en seuns slaap, hoe besoedel jy jou liggaam met duisternis, met 'n saad van duisternis en 'n absolute vervloeking wat oor jou kop hang. En is jy eintlik maar op die einde van die dag jou grootste vyand. En dis hoekom lig en duisternis, leuen en waarheid, goed en sleg. Dis hoekom die Bybel ons leer dat daar, as jy deur God se oë kyk, staan twee koninkryke lynreg teenoor mekaar, twee geestelike koninkryke, God en Jesus se koninkryk en Satan en die Antichrist. Dis hoe dit lyk in gees as jy deur God se oë na alles kyk. En jy kan nie wydsbeen met elke voet in die verskillende koninkryk gaan staan nie, want dan is jy lou en staan jy op die grens om deur God uitgespoeg te word. Hoor hierdie pragtige woord wat die Here vir elke jong seun, jong dogter vandag gee. Prediker 11 vers 9 en 10. Jy wat jonk is, moet vreugde vind in jou jeug en jou jong dae ten volle geniet. Doen wat jy goed vind en waarvan jy hou, maar moenie vergeet dat God van jou rekenskap sal eis oor alles nie. Hou kommer uit jou hart en vermy wat jou liggaam kan kwaad doen. Ook die jeug en die jonkheid kom tot niks. 1 Petrus 1 vers 15 en 16. Nee, soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig wees. Luister hier, daar staan geskrywe, wees heilig, want ek is heilig. Hebreërs 12:14. Beywer julle vir vrede met alle mense, as ook vir 'n heilige lewe, waarsonder niemand die Here sal sien nie. Ek lees dit weer, beywer julle vir vrede met alle mense, as ook vir 'n heilige lewe, waarsonder niemand die Here sal sien nie. Wat is heiligheid? Dit is die eindproduk van gehoorsaamheid. Gehoorsaamheid aan wie? Gehoorsaamheid aan die Bybel. Hy is die fondament, riglyn en kompas vir jou om die ewige koninkryk
by die Here te beerwe, om saam met hom te gaan lewe eendag, om hemel toe te gaan, moet jy gehoorsaam kan wees aan die Bybel. Hy is jou fondament, riglyn en kompas, en Jesus is natuurlik jou rolmodel, 1 Johannes 2 vers 4 tot 6, baie belangrik. Nou, net sondebelydenis en bevryding kan jou vrymaak, as jy ooit as jong seun, jong dogter, as jy jouself skuldig gemaak het aan hierdie sondige natuur van voorhuwelikse seks, wil ek vandag vir jou sê, net sondebelydenis en bevryding kan jou vrymaak van die gevangenskap van Satan. Die Here sê in 2 Korintiërs 7:1, geliefdes, hierdie beloftes is ook vir ons. Laat ons dan reinig van alles wat liggaam, dis vlees en gees verontreinig, en ons in gehoorsaamheid aan God volkome aan hom toewy. Johannes 8:36, eers as die Seun julle vry maak, sal julle werklik vry wees. Wat is die eindproduk van opsetlike sondes? As jy vermaaning gewaarsku word en jy weet waar jy verkeerd en jy vra die Here om verskoning, maar jy gaan aan en jy gaan aan en jy gaan aan. Hoor hierso, wat is die eindproduk van opsetlike sondes? Die Here bring dit in hierdie woord, in hierdie leerstelling, in hierdie video in, sodat jy verstaan, wat is die eindproduk, wat is die verantwoordelikheid wat hiermee gepaard gaan. Kom ons laat die Bybel die praatwerk weer eens doen. Luister hierso, daar staan geskrywe, Galasiërs 6 vers 7 en 8, moenie julle self mislei nie, God laat nie met hom spot nie. Wat 'n mens saai, dit sal hy ook oes. Wie op die akker van sy sondige natuur, sy sal van die sondige natuur die dood en die verderf oes. Maar wie op die akker van die Gees, dis die Heilige Gees saai, sal van die Gees die ewige lewe oes. Hierdie skrifte praat klipsteenhard. Hier's nog ene, hoor hierdie ene speel nie. Hebreërs 10 vers 26 tot 31. Wanneer ons opsetlik bly sondig, nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het, is daar geen offer meer wat ons sondes kan wegneem nie. Daar bly alleen 'n verskriklike verwagting oor van 'n oordeel en 'n gloeiende vuur, wat die teenstander van God sal verteer. As iemand die wet van Moses oortree en 2 of 3 getuies bevestig dit, word hy nie begenadig nie, hy word doodgemaak. Hoeveel swaarder straf dink julle sal hy kry wat die Seun van God verag het, die bloed van die verbond waardeur hy geheilig is, geminag het, en die Gees, die Heilige Gees van genade beledig het. Ons weet tog wie hy is wat gesê het, dit is my reg om te straf. Ek sal vergeld en verder die Here sal oor sy volk oordeel. Dit is verskriklik om in die hande van die lewende God te val. Doen jouself 'n guns. Lees somme ook Hebreërs 6 vers 4 tot 6 en 2 Petrus 2 vers 20 tot 22. Hy loop hand aan hand met hierdie skrif wat ek sopas vir jou gelees het. Nou gee die Here nog een skrifgie. En ek wil vir elke jong seun, elke jong dogter vandag sê, spit jou ore, luister hierdie skrif wat die Here vandag vir jou gee. Johannes 3:36, luister baie mooi, jy weet die kerke skree, glo net in Jesus Christus en jy gaan hemel toe, en daar stop hulle. Dit is nou hulle leerstelling, dit is nou waar hulle op hulle gelukkigste is om jou ore te streel en jou, hoe kan ek sê, 'n halfhartige leerstelling na die tafel toe te bring. Maar dis niks anders as 'n halwe waarheid nie, alleen uit die put van die hel uit. Jy moet bekeer. Waar kom heiligmaking en vrymaking en daai tipe dinge vandaan? Verstaan jy, jy moet vervul word, jy moet jou sondes kan bely. God is heilig, jy moet ook heilig lewe. Jy kan nie van God se genade, van Jesus se kruisdood te bespotte maak en God se genade misbruik as 'n lisensie om 'n sondes te volhard en te sondes te lewe nie. Want as jy vals, as jy skyn heilig en ja, dan hier die woord sê bekeer, erken, bely, distansieer van alle sondes in jou lewe en bewys jou bekering met daar wat by jou bekering pas. Jy kan nie aan die een kant skree, Here, Here, aan die ander kant lewe jy in sonde, lewe jy of God in sy Bybel nie bestaan nie. En as jy vals, jy skyn heilig, jy's 'n hipokrit en 'n boom word aan sy vrugte natuurlik uitgeken. Hoor hierdie skrif, Johannes 3:36, jong man, jong meisiekind, hoor hierso vandag. Wie in die Seun glo, het die ewige lewe, daar's hy, en daar stop die kerk. Maar hoor nou wat sê die Here hierso, wie egter aan die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. Dis die Seun van God, Immanuel, God by ons, die Messias, die Christus wat hier praat. En dit wat ek vandag vir jou wil sê, baie van ons mense,
lewe of God in sy Bybel nie bestaan nie. Kyk hoe hoer ons mense rond, kyk hoe boos is die wêreld hier buite. En ons Here op 'n Sondag sit jou voor by die kerk, en as ons daar uitstap is ons eie gode, en ons het geen respek vir God, ons het nie eerbiedige vrees, liefde en respek vir God nie. Jy weet die Bybel sê, soek allereers die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. Ongelukkig val mense se hele lewens uitmekaar, dat hulle eers alles wil hê, en dan die koninkryk van God opsoek, en ek is 'n voorbeeld daarvan. My hele lewe het uitmekaar uitgeval, maar dit was ek was my eie grootste vyand gewees. En hierdie goed het ek nie geleer, God het my hierdie goed kom leer op 'n 36-jarige ouderdom. Vandag 12 jaar later het ek die voorreg om vir jou te vermaan en te waarsku, vir jou te leer wat God vir my geleer het. En weet jy wat? Jy hoef nie te betaal daarvoor nie. Ek het nie seminare en kampe en byeenkomste en seminare en kyk hoeveel geld ek uit jou uit kan maak nie. Nee, dit gaan nie oor eie eer, dit gaan nie oor geld hier nie, dit gaan oor my liefde vir jou, en omdat jou siel vir God belangrik is, dit gaan nie oor geld hier nie. Ek het my gawe verniet ontvang, ek moet dit verniet kan uitdeel, en dit is wat ek doen vandag, uit die liefde van my hart uit. Hoe onderskei ek, as 'n geestelike leier en beraader, geroep en bemagtig deur die allerheilige God, om hierdie werk te kan doen? Hoe onderskei ek, of jy 'n kind van God, en of jy 'n kind van Satan is? Hoe onderskei ek dit? Kom ek gee jou wat Jesus Christus vir my kom gee het. 1 Johannes 3 vers 3 tot 10. Hoor mooi, spit jou ore, ek is klaar. Hoor die woord van die Here. Elkeen wat hierdie verwagting in verband met hom koester, hou homself rein, soos Jesus rein is. Elkeen wat sonde doen, oortree die wet van God. Sonde is immers die oortreding van die wet van God. Luister mooi. Julle weet dat Jesus gekom het om die sondes weg te neem. En daar is geen sonde in hom nie. Iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondig nie. Iemand wat aanhou sondig, het hom nie gesien nie en ken hom nie. Liewe kinders, moenie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe is regverdig soos hy regverdig is. Wie aanhou sonde doen, behoort aan die duiwel, want die duiwel hou van die begin af aan met sondag. En die Seun van God het juis gekom om die werk van die duiwel tot nie te maak. Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie, omdat die Gees, die Heilige Gees van God in hom bly. En hy kan nie meer sondig nie, omdat hy uit God gebore is. Hieraan is dit duidelik, wie kinders van God, wie kinders van die duiwel is. Iemand wat nie regverdig lewe nie, en nie sy broer lief het nie, behoort nie aan God nie. My liewe broer, suster, ek dank julle vir die voorreg. Jong man, jong dogter, koester hierdie woorde, dra dit op jou hart. Ek kan jou nie keer, ek kan jou nie stop, ek is ook hier om jou bang te maak nie. Maar ek wil vandag vir jou sê, vat verantwoordelikheid. As jy wil rondspeel en kole gooi, en by elke seun of dogter slaap om 'n trofee op jou hangkas te hê, wil ek vandag vir jou sê, dat jy 'n slaaf is van Satan, dat hy jou gebruik as vesting om al sy vouwerk te doen. Jy's miskien die groot haan tussen die henne, maar eintlik is jy die dwaas tussen ons. En ek het hierdie leerstelling vandag gemaak, omdat ek lief is vir jou, omdat jou siel vir God belangrik is, omdat God my ook gebruik om jou te vermaan en te waarsku. Want as Jesus se opoffering aan die kruis vir jou belangrik is, as dit wat die bloed wat vergiet, die liggaam wat gebreek is vir jou belangrik is, as die hemel vir jou belangrik is, sal jy submit onder die gesag en autoriteit van die woord van God. Jy sal knie buig en die Here respekteer en heilig lewe, want dis wat hy wil hê van ieder en elk van ons. Ek is nie vandag hier om 'n stok te slaan en 'n klip te gooi nie. Ek was self daar. Ek het self daai foute gemaak. Ek het die Here baie teleurgestel. Maar weet jy wat? Jesus het juist gekom vir die siekes, vir die sondaars, om te red wat verlore is. Ek het baie foute in my lewe gemaak, en dis nie te sê, omdat ek foute gemaak het, nou moet jy dit ook gaan maak nie. Dit is jou keuse vandag, of jy vandag na my luister, en jy is meer as welkom om dit te doen. Jy is meer as welkom om te gaan dobbel, maar dit wat jy doen jy op eie risiko. Hierdie gaan nie net oor die jong seuns en jong dogters nie, dit gaan oor elke jong man,
jong vrou, pa, ma, ouer wat vandag na my luister, wat na hulle geskei is of wat ook al, sommer tussen die huwelik ook gaan rondslaap het en jou bed verontreinig het en dink niemand het jou gesien nie, maar die Here het jou gesien. En terwyl die Here jou gesien het, het Satan jou ook gesien en is jy outomaties aangekla in die troonkamer van God. En my raad vandag aan almal nou wat na my luister is om te bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe en bewys jou bekering met dade wat by jou bekering pas. Gaan dan uit, sê die woord, en sondig nie weer nie. Geloof gaan gepaard met dade en dade gaan gepaard met geloof. Wie op die akker van sy sondige natuur saai, sal die dood en die verderf oes. Maar wie op die akker van die gees, hy sal genade ontvang in die koninkryk van God oes. Hoe belangrik is die Here vir jou? Hoe belangrik is Jesus se opoffering aan die kruis vir jou? Hoe belangrik is jou plek hemel toe vir jou? Die keuse is in jou hande, net soos dit in my hande ook is. Ons sluit oor, dan bid ons vir die Here. Vader, in Jesus Christus se naam, u seun, ons broer, koning, verlosser en saligmaker, gee ons vandag die lof en eer aan u wat die almagtige God is. Dankie vir die voorreg om net ons oë toe te maak en regstreeks gekoppel te kan wees aan u wat die almagtige, die enigste ware God, skepper is van hemel en aarde. Vader, die woord sê, vra en vir jou sal gegee word. Die woord sê volhartige gebed. Die woord sê ons moet nie moedeloos raak. Ja, alles wat ons vra in die naam van Jesus sal ons van ons hemelse Vader ontvang. Here, as ons vra vir brood, sal u ons nie 'n klip gee. As ons vra vir vis, sal u ons nie 'n slang gee. As ons vra vir eiers, sal u ons nie 'n skorpioen gee nie. Hoekom nie, Here? Want ons is koningskinders, skepingswerke van die allerheilige God. U maak van ons die kop en nie die ster. U sit ons bo en nie onder. U stel ons eerste en die laaste en u laat ons uitleen en nooit hoef te leen nie. Here, ek bid dat die saad wat geval het in die gees en die harte van soveel jong seuns en jong dogters en natuurlik jong ma's, jong pa's, selfs die wat in geseënde jare is, dat hierdie woorde die trefkrag sal hê, dat dit die lig sal sien waarvoor dit bestem is. En Vader, ek weet u word verheerlik. Mag u kragtig intree. Ek pleit vandag by u vir die wat foute gemaak het en swakheid en 'n foute. Vergewe hulle, Here, wat hulle weet nie wat hulle doen nie. Vergewe al hulle sondes, al hulle ongeregtighede. As dit u wil is, red hulle siele. Maar ek bid dat u hulle sal stuur. Hulle sal lei, hulle op die regte tyd, op die regte plek sal plaas. Ja, Here, almagtige God, dat u hulle genadig sal wees. En deur die krag van die Heilige Gees wat in en om hulle lewe, hulle sal terugbring op die vlakke waar u hulle kan gebruik. En dat hulle u sal verheerlik deur hulle geloof en hulle gehoorsaamheid, maar ook deur die talente en wysheid wat u elkeen van hulle gegee het. Ek bid u seën oor hierdie woord. Ek bid dat hy die trefkrag sal hê, selfs in die kerke, in die skole, in die regerings, in die huise, Here, dat hy die gees en die harte van soveel mense wakker sal maak. En Vader, ek prys u dat u daai woord op my tong kom lê. Ek het self foute gemaak en ek prys u vandag dat u nooit ooit u rug op my gedraai het nie. Ja, Here, u die potensiaal nog altyd in my raak gesien. En vandag 'n voorbeeld om as 'n swakkeling, 'n sondaar, nietig en klein, 'n onperfekte mens wat 'n perfekte God aanbid en dien, hierdie tipe produk op die tafel te kan sit. En al die lof en eer kom u toe. Niks wat ek sê, niks wat ek doen is uit myself, dis alles net genade van bo af. Ek het dit verniet ontvang. Ek moet dit verniet uitdeel. Aan u God en koning kom al die lof en eer toe. Dankie vir my skatkis. Dankie vir my skatkis wat vir my wag. U sê die woord, moenie vir julle skatte op aarde bymekaar waar mot en roes dit vergaan en wat diewe inkom en steel nie. Nee man, maak vir jou 'n skatkis in die hemel bymekaar waar mot en roes dit nie kan laat vergaan en diewe inkom en steel nie. Waar jou skat is, daar sal jou hart wees. Dis hoekom ek dit nie doen vir eie eer nie. Dis hoekom ek dit nie doen vir geld nie. Here, ek is dankbaar vir elkeen se ondersteuning en liefde en self finansiële ondersteuning. Maar ons is hier om u te behaag. Ons is hier om siele te wen. Ons is hier om 'n positiewe verskil te maak. Ja, Here, eerstes te staan in die koninkryk van God. Soos Jesus, nederig sagmoedig, bereid om voete te was, niemand af te kraak, niemand af te breek nie, maar van onderaf op te praat. En u absoluut te vertrou dat die Heilige Gees die oortuigingswerk sal doen. En ons wil nie die Heilige Gees bedroef maak nie, ons wil nie die werke van die Heilige Gees teenstaan nie. Ons wil u onvoorwaardelik vertrou. Here, dat u van krag tot krag sal gaan, ons grondgebied sal vergroot, en dat u seën oor ons lewens sal spoel. Ek bid die shalom vrede van ons almagtige God oor elke persoon wat nou luister. Mag dit die impak hê waarvoor dit bestem is. Aan u, my God en koning, die enigste God en koning, verlosser en saligmaker, ons Here Jesus Christus,
in Jesus Christus aanprys ons U vir die voorreg om hierdie boodskap op die tafel te sit. Al die lof en eer kom U toe. En dankie dat U altyd my gebede verhoor. Aan U God en Koning kom al die lof en eer toe. Ek prys U daarvoor in Jesus Christus se naam. Amen. Dankie my liewe broer en suster, ons gesels gou weer tot 'n volgende keer. Shalom vrede. Bye bye.